Right, guys, jy in die Bybel wil maak vir die Bible app gebring het of hulle Bybel. Jy kan 'n bietjie Bybel by die volgende skrif. My loop nie bietjie. Johannes 4. Nee, ek gaan sit. Johannes hoofstuk 4. Bietjie uit, ja. As jy hier Bybel app het, die kry iemand langs jou sit nader en hulle kyk of jy saam kan lees, anders is dit uit lees, hè. Okay, so is Johannes hoofstuk 4. Johannes hoofstuk 4. Wie weet nie waar die boek Johannes is nie? Nuwe Testament, Matteus, Lukas, Markus. Dis Johannes. Een Johannes en Johannes. Net Johannes. Net Johannes. Johannes 4 vers 23. So kyk. Die wat daar sê right, ons lees. Right. Dan luister jy wat ek nou vir jou gaan lees. So reg kom, hy sê, but the time is coming. Indeed, it is here now. Okay, so Jesus is by die vrou in Samaria en so die vrou is daar by die waterput, wie ken die storie? En sy is by die waterput en Jesus stap toe na toe en sê vir haar, geef my 'n bietjie water, ek is dors. Nou, daar's 'n amazing storie wat jy rondom hom kan hoor en kan preek, want die feit is, al die Jode het rondom daai dorp geloop, nooit deur Samaria nie, want Samaria was gesien as die onrein Jode daar gebly, so jy het jouself, jy weet, bevuil, nie soos beskryf nie, soos bevuil, daarop van geestelik bevuil, as jy daar weer gestap het, verstaan. So hulle sal eerder omstap, te langer pad is, 2 dae langer pad is, om by die ander kant van waar hulle wil uitkom, te kom, as om deur te gaan, maar Jesus het reg deur gegaan, daar sien toe 'n vrou, en hierdie vrou toe by die waterput wees om te skep, en die ander ding is, 'n Jood het nie met 'n vrou gepraat nie, verstaan, die vrou is minder, so hier doen hy 2 goed, ja, 'n vrou is minder, veral in die Jood en die Muslim wêreld, 'n vrou is nie daar om kinders te gee, kos te maak, en dis dit. Ja, nee, dis hoe dit is. So hy het na 'n vrou toe gestap en hy het in Samaria ingestap. So 2 profound stuff. En dan gaan praat hy met die vrou en hy sê vir haar, gee my 'n bietjie water. En die volgende wat sê vir haar, begin Jesus in haar lewe inspraak te gee en te sê, luister hier, jy drink nou van water wat jy weer sal dors raak, maar ek sal vir jou water gee wat jou dors sal les en jy sal nooit weer dors raak nie. En hy het nie gepraat van fisiese water, hy het gepraat van geestelikheid, van 'n geestelike water, en dis ons praat van Jesus is die fontein van lewende waters. Right, van die dit, volg my. Kry, dit gaan ons aan. So, hy praat met die vrou, en hier is wat hy sê, hy gee vir haar die volgende, hy sê, but this time is coming, indeed it is here now. Hy sê, daar's 'n tyd wat kom, maar kyk, die tyd is nou. Hy sê, when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth, the Father is looking for those who will worship Him that way. In wat 'n manier? In gees en in waarheid. For God is spirit, so those who worship Him must worship in spirit and in truth. So, hy herhaal, as Jesus in die Joodse verbruik, as jy woorde herhaal het, beteken dit, jy lê klem op dit, beteken dit is waar en dit is ernstig, verstaan. Amper soos wat jou ma jou pak slaag gee, jy sal dit nie, weet wat jy van nie, dit was van 'n rap, okay, so dit is baie dieselfde hierso. En so Jesus sê, ek bedoel binne in 2 verse, sê hy dit oor en oor, in spirit and in truth. In spirit and in truth. En jy weet seker al waar jy statement gehoor, waar mense sê ons aanbid God deur gees en waarheid. En so hier sê hy, maar is my so 'n mooi stukkie waar hy sê, the Father is looking for those who will worship Him that way. God soek mense wat hom sal aanbid in gees en in waarheid. God soek nie mense wat net in aksies aanbid nie. Want werke kan dood wees.
Jy kan hier voor staan. Jy kan rol. Jy kan nie of 'n weer reendans doen hier voor die Here. As dit nie uit jou gees uit is nie, is dit net 'n random dans. En jy stap so 'n leë blikkie uit. En jy voel jy sê maar ek het nou gehande geklap en gedans, maar ek voel nog leeg. Want dit kan ook net werke wees. Om het almal 'n hand opsteek beteken nie jy hoef jou hand op te steek nie. Net omdat iemand nie 'n hand opsteek, beteken nie hulle aanbid God nie in gees nie. Jy sien maar op 'n tyd mense sê ja, as jy nou nie hand opsteek of jy nou nie die of nie daar nie. Jy sien alles wat jy doen moet vanuit jou gees kom. As jy nie geweet het nie, jy het 'n geestesmens. Jy's vlees en bloed. En dan is jy gees wat siel, gees en liggaam. Jy het 'n gees in jou. En het jy al agtergekom mense gepraat het van die gees waar mense sal sê ek is soek na iets in my lewe. So mense kry baie keer en daar is jy op 'n plek in die lewe waar jy soek na iets. Jy voel dit jy voel dit leeg. Jy voel dit jy weet hier in die binnekant. En dan ek is 'n emosionele shopper. En dan gaan shop ek. En dan voel dit beter wanneer jy 'n paar amazing klere en boots gekoop het like yeah. Maar dan na rukkie dan voel ek net weer ek voel dit nog steeds leeg. Ek was vir 'n oomblik aan. Dan voel ek so niks op my bankrekening daar. En dan ek weer leeg in die binnekant. En vir 'n oomblik het my shopping emosioneel vir 'n oomblik 'n void gevul. Vir 'n oomblik. Maar het daai void toegehou nie. En wie was op daai plek waar jy voel jy het hierdie leemte in jy soeke na iets meer. Daar sê dan niks nie aan. En wie wat baie keer soek ons in vriende en vriende vul 'n bietjie daai void. Maar tog as jy alleen is en as jy by jou dan voel jy missing something en dan kry jy 'n boyfriend of 'n girlfriend en dan vir 'n maand en 'n aand vul daai void dan besef jy is okay, maar die void is weer terug. Jy sien al daai goed is net temporary. It's only temporary. Hoekom? Want daar's 'n gees in jou. Al daai goed is net vlees. It is feeding your flesh. It's fulfilling your flesh. It's not fulfilling your spirit. Jou gees is leeg. Jou gees is dol. Jou gees is droog. En dis hoekom jy daai void baie keer in jou voel, waar jy voel, there's something lacking in my life. Nie fisies lack nie. As iets missing in my lewe. Ek voel daar's 'n tekort. En dan baie kere sal ons, jy weet, gryp na hierdie ander goedjies om dit te vul. Maar is uittempereer. En hier kom Jesus en hy sê, daai void is jou gees wat uitroep na jou gees. Jou gees roep uit na God se gees. Jy het al gehoor van deep cries out to deep. Come on. It's your spirit, is jou gees wat roep na die dieper goed. Klere, chocolates, boyfriend, girlfriend, nuwe bike, I don't care. Is te vlak vir jou gees. Jou gees is te diep. Jou gees is te breed. Jou gees is te wyd. Nothing on earth will ever feed that hunger. Niks. God het daar gesê. Dis God se gees in jou wat roep na sy gees, na die diep dinge van God. En dis hoe hy sê, ek soek mense wat my kan aanbid vanuit hulle gees uit. Jy sê, maar wanneer jy uit jou hart uit God soek, en jou gees breek oop voor die Here, dis wanneer jy uitstap en jy voel vol, en jy voel fresh, en jy voel soos 'n nuwe mens, en jy skielik is nie bly en jy lag en jy weet nie hoekom nie, because your spirit was fed. Dit was 'n verskil. En God sê, ek soek mense wat my kan aanbid in gees en waarheid. En so die eerste ding is gees. En so hier is 'n vraag, hoe aanbid ons God vanuit ons gees uit? Eers wat ek weet is, jou gees dors na God. Niks anders as God gaan jy kan vul. Dit beteken, jy moet besig raak met die dinge van God. Dit beteken, hoe baie sit jy en spandeer tyd met jou woord? Hoe baie sit jy agter jou Bybel en lees net
jou Bybel. Wat was 'n profeet geweest? Dit was dit was nie Elia nie, dit was Elisa. Elia of Elisa. Toe kom die Heer of 'n engel na hom en hy sê vir hom, eet hierdie. En dit was die skraal, dit was die Bybel. En die volgende wat jy nog lees, Dylan, gaan soek dit op. En die volgende oomblik vat hy fisies die woord en hy eet die woord. Hoe crazy. En toe sê die engel vir hom, nou sal hy niks tekort kom. En jy gaan het lees in Jeremia. Gaan check het, gaan google het, jy gaan kry. What a crazy story, so ek dink nie nou daar, dit is nie my preparation, maar ek dink daaraan. En die woord, dat hy geëet word nog gevul, en toe sê, Jesus sê, kyk, ek is die weg, die waarheid en die lewe, en dan sê hy, wanneer jy, en dan kom hy by die laaste ete, wat hulle gehad het, wat ons noem nagmaal, hy sê, hier is my liggaam, eet daarvan, en hier is my bloed, drink daarvan, en toe is almal so like, what? Hoe kan dit doen? Hy sê, jy sal nooit weer dors, jy sal nooit weer honger nie. Hoe crazy is dit? Maar in Genesis 1, waar staan nou? En die aarde was woes en leeg. Right? En die woord was by God. En God was die woord. En as ons weer in die verwysing kyk na Jesus in die Nuwe Testament, dan verwys Jesus na homself as die woord van God. Hy is die woord. Hy is die skrif. Hy is die brood, hy is die lewe, hy is die waarheid. Hy is die water, hy is die gees te vul. En so, net om te lees, is jy besig om jouself te vul, al baie keer verstaan jy nie, verstaan wat die Paulus skryf nie. Jy hoef nie noodwendig altyd te verstaan nie, maar lees dit net, kry dit net in, want jou geestesmens honger na dit. So die een ding wat jy kan begin doen, is begin die woord van God te lees. 'n Goeie plek om te begin is by Matteus. Kyk, daar is Genesis. Begin by Matteus. Of Johannes. Romeine is intens, jy lees 'n bietjie stuk stykies en kapion. Of, ja, Johannes en Matteus, ek kry 'n boek om te begin, as jy net wil begin lees. Gaan op die Bible app, daar's amazing reading plans daar wat jy kan kry. Maar begin jou woord te lees. Tweede ding, gebed. Hoe baie bid jy? Hoe baie spandeer jy tyd in die Here, waar jy net stil raak vir God en bid? Jy sien, is die twee goed wat die vyand ons die meeste van weghou, want hy weet, dit is wat ons lig, dit is wat ons gees soek. As jy kan van weg kan van Fusion af, besig kan op Dinsdag aande met allerlei goedjies, eksamentyd, met die stres die meeste, waar toe gaan jy nie kom nie? Jy gaan jy Fusion toe kom. Wat het jy die meeste nodig? Jy het hierdie nodig. Nie wat Fusion cool is in ons, is ja, wat nie. Jy het mense nodig in jou lewe vir jou kan bid, wat jou kan opdra, jy kan sê, hou vast, dis okay, ek stres ook, kom ons bid vir mekaar, kom ons battle dit saam. Jy het mense nodig wat saam met jou bid, waar jy net kan sit en net kan bid, waar jy net in worship kan kom sit en sê, Here, ek kom raak hier stil by jou voete. Dis 'n tyd wat jy uitsit in jou lewe, waar jy net kan wees. Want die vyand wil die meeste probeer keer, om stil te raak vir God. Want hy weet, it feeds your spirit. Want ultimately, wanneer ons woord lees, en wanneer ons bid, beteken ons het verhouding met God. En dit is ultimately hoekom Jesus gesterf het. Want hy wil hê, ons moet in verhouding met God staan. En dis nie deur werke wat ek in die hemel kom nie, dis deur my verhouding met God. Maar jy sien, ek wil nie in die hemel kom nie. Ek wil hier op aarde, wil ek thrive, en ek wil God aanbid. My lewe, weerspieël God. Ek is heilig, want God is heilig. Ek is nie net 'n worshipper om my hande in die lig steek, en nou en dan sing nie. Ek is 'n worshipper, want ek lewe in die wil van God vir my lewe.
ek het 'n verhouding met God en die mense rondom my kan sien. Dis 'n skrifgie in Efesiërs, jy reg voel? Efesiërs 4 vers 23. Jy reg voel? Efesiërs 4 vers 23 sê, instead, let the Spirit renew your thoughts and attitude. So hier is die effek wat in jou lewe gaan begin gebeur. As jy jou woord gaan lees, en jy gaan begin tyd maak om net te bid en met die Here te praat, dan is dit wat met jou gaan gebeur. The Spirit renew your thoughts and your attitude. Het jou gevoel, jy het raak nie lus vir die dag nie? Elke dag voel op, dat sy. Wie het al, brief my antwoord, wie het al, wanneer jy so voel, gebid, en toe voel jy beter? Dankie Nax, nou, jy kan my hand opsteek, as ek mens is, dankie. Hier is die probleem met ek sien die voet ook. Hier is die probleem met raai. Die dag waar jy wakker word, jy maak jou oop en jy voel, ek sien nie kans vir die dag nie. Voor jy na jou voete toe gaan, wil jy nie van jou op jou maag, op jou bed afseil en op jou knie val? En net sê, Here, ek het nie die krag vir die dag nie. Wil jy nie met my versterk nie? Al is dit die eerste sin wat jy sê. Amen, en jy staan op die dag en jy dag. Hoor vandag vandag. Jou dag sal anders wees. Dit sal. Dit is nie so. God sê, maar jy swak is hy sterk. Maar jy sien, ons vat hier daai 10 sekondes om dit te sê, Here, asseblief, wees vandag met my in die krag vir die dag. En dan die aand, reflect jy op jou dag, en jy kyk hoe God jou gehelp en jy agterkom, oh my hand. Hy was toe met my. En sien, is dit gebeur dat jou attitude verander. Doen ook as jou attitude verander, baie keer is 'n bad attitude, is ons dag sleg, is ons mislik met mense, ons mislik met mense rondom ons, mislik met mense wie ons gewoonlik die meeste verlief is, en ons kort af, en ons geïrriteerd, en ons weerspieël glad nie Christus nie. En ons glad nie die attitude van Jesus nie. And that is not worshiping God. Jy sien, ek het 'n leefstyl van aanbidding in my lewe. Ek kan nie loop om my hande in die lug nie, ek gaan so weer reg. Nee, maar die feit dat ek die attitude van God het, maak dat ek sy naweek van die dag verhoog. Omdat ek die regte attitude het, en ek is besig om mense positief te beïnvloed rondom my, is ek besig om God se naam groot te maak. Jy sien, net om sing is nie die enigste manier God worship nie. Die Dawie, die toe hy koning geraak het, toe hy, ek dink was 4000 leviete aangestel. En hy het nie meer beeste en skape geslag as 'n offer nie. Daar was 24 uur, was daar klapoffers, wat God geprys het. Daar was dansoffers, gaan lees het. Waar het dit gedans het? Begaai hom! Hy het 'n offer van dans gegee. Daar was 'n offer van sing. Daar was 'n offer van prys. Daar was 'n offer van worship. Jy sien, my lewe is nie gemaak om net op een manier God te aanbid nie. Jy sien, ek aanbid God deur 'n lewe te lei which is pleasing to God and influencing the people around me positively. Maar jy gaan dit nie doen as jy nie gevul is met die woord van God nie. As jou gees leeg is, luister nou vir my, hoe wil jy iemand anders te vul as jy kerkdroog is? You're going to do more harm than any good. Want jy kan nie uit die reserves begin gee nie. Right, so die een manier hoe jy begin God aanbid is deur gees. Besef, jou gees is honger na woord, worship en tyd saam met die Here. Dis hoe jou gees gaan vol. En hoe met jou gees dan outomaties jou lewenstyl begin verander van hoe jy praat, dink, doen, ou gewoontes. Dawie ek sukkel om te vloek, begin meer Bybel te lees. Dawie ek sukkel om te droom, meer Bybel lees. Dawie ek sukkel om te skinder, begin meer Bybel lees.
Dawie, ek sukkel met die goed in my lewe. Dis my verskriklik moeilik om dit in my lewe uit te kry. Begin jou Bybel te lees. Begin te bid. Nou is die lag hele terug gesê het hierso rook. Hou rook. Net mense wat gegil vir Jesus. So. Maar jy gaan agterkom, jy gaan nie meer sukkel nie, want jy's vol van God. As hy wat in jou is, vir jou is, wat kan teen jou wees? Maar as daar niks in jou is nie, kan alles teen jou wees. Dis easy math, people. En ek was miskien 'n G. Read that. Waarheid, guys. En dan gaan jy meer land, sien reg voor. Tweede is waarheid. Ons dan bid God uit waarheid uit. Skrif hier soos Johannes 17, 17, 19. Hoofstuk 17, vers 17. Make them holy. Dis Jesus se gebed. Hy sê, make them holy by your truth. Teach them your word. Maar dit sê Jesus se gebed. Hy bid dit sy disippels voor hy moet gaan. Hy sê, Here, make them holy. By what? Truth. Teach them your word, which is truth. Wat maak my heilig? Ek het net vir lees. Kan vir julle lees. Make them holy by your truth. Teach them your word, which is truth. Wat is die woord van God? Dis waarheid. Just as you sent me into the world, I am sending them into the world. And I gave myself as a holy sacrifice for them, so they can be made holy by your truth. Die woord van God maak my heilig. Woord, Jesus Christus. En hoe leef ek in die waarheid? Sê, aanbid my, gees in waarheid. Hoe aanbid ek God in waarheid? Jy sien, hoe meer die woord van God lees, hoe meer ontdek ek die waarheid oor wat het beteken om kind van God te wees. Sien, ek weet nie wat het is om kind van God te wees nie. Maar al ek weet is daar's 'n guide en die guide se naam is Bybel. En ek lees my guide om my te verduidelik wat het beteken om kind van God te wees. En soos ek kom lees, ontdek ek die waarheid van wie ek is. Ontdek ek, die vyand het geen mag oor my nie, want ek is gevul met die gees van God. Ek is nie meer arme sondaar. Nee, ek is heilig, want hy wat heilig is, woon in my. Dit maak my heilig. Want die almagtige God woon in my, met sy volle krag. Dit beteken, ek hoef nie die hele tyd te sukkel met sekere issues in my lewe nie. Jy sien die vyand probeer jou weg te hou van die waarheid. Hoekom? Want dit hou jou 'n arme ou Christen, van die hele tyd sukkel, en die hele tyd sleg voel, en afvlerkie is, en jy kom net nooit reg in daai shame. Arme jy. En dis waar die vyand jou wil hou. Is in 'n leuen, waar jy sukkel en voorploeter, en die hele game om 'n kind van God te wees, die slangetjies en heertjie. Verkeer jy enetjie nie, die slangetjie, begin jy weer van oor af. Ag, Jesus gee my net weer genade om van oor af te begin in my lewe. Help my op net weer Christen te wees. Luister, jy begin nie van oor af nie. Jy gaan net aan waar jy gestop het. Sien, die vyand wil jou in 'n leuen hou. In 'n leuen. Maar solank as wat jy in die leuen kan hou, is jy nie besig om God te aanbid in waarheid nie. Hy weerhou die waarheid van jou. Die waarheid is, jy is heilig. Kyk vir die persoon langs en sê, jy is heilig. En die sondes wat jy doen in jou lewe, is nie sonde nie. Wie wat is dit? Dis goedjies wat net nie meer by jou karakter pas nie. Kry die goed wat nie by jou karakter pas uit jou lewe uit. Weet jy wat is sonde? Sonde is om nie in die waarheid te lewe nie.
mis. Hamartia. Ek mis my doel. Jesus het die hele tyd gepreek. As hy sê sonde, dan het hy die woord hamartia gebruik. Hamartia beteken om die teiken te mis. Om jou skepingsdoel te mis. Jesus het gepraat van sonde, het nie gepraat van vloek en rook nie. As hy dit gemensie het en gesê, dit pas nie by jou karakter nie, is beter as dit. As hy gepraat het van sonde, het hy gesê, moenie jou skepingsdoel mis nie. Dit beteken, moenie mis dit waarvoor God jou gemaak het nie. En ons mis dit baie keer, want ons glo nie, of ons weet nie, van die waarheid oor ons lewens is nie. Ons dink ons is baie keer maar net, ag maar dis maar wie ek is. Ek is maar dom. Ek sal nooit die droom my lewe kan behaal nie. Want dis seker maar nie wie ek is nie. Duiwel wat gepraat het sopas. Hier's God. Ja, ek het jou geroep vir dit. Ja, het gaan vrek moeilik wees om uit te kom. But nothing is easy, son. But take heart, Johannes 17, for I am with you. Hard times will come. Hou vas. It's going to be a wild ride. Maar glo my, ek is met jou. Kom ons doen dit. Sien, dis waar jou lewe in waarheid begin te lewe. Maar die oomblik as jy jouself afbreek en dink jy is nie goed genoeg nie en jy kan dit nie doen nie en jy het nie you don't have what it takes to do it. That is the devil speaking. That is the devil speaking. That is the truth. Ek aanbid God deur my skepingsdoel uit te leef. Om te wees wie hy my gemaak het. Eerstens kind van God. Tweedens daar's 'n droom wat ek het van 'n persoon wat ek wil wees. En maak nie saak hoe moeilik dit is op pas om te doen, ek gaan dit doen. En ek sal God in my gees aanbid. Ek doen nie hierdie vir 'n popularity kyk nie. Kom jy visie toe met 'n cool plek en sê kom hier na toe. Dit wil my gees voer. Ek wil hier uitstap vol. Ek wil ander mense gaan beïnvloed, positief. Ek wil my attitude verander. I'm going to feed my spirit to change my attitude. So that my life will be a worship. My life will be worship. Kan bid God. My lewe is 'n lewenstyl van aanbidding. Alles wat ek doen, aanbid ek God mee. Dis hoe Paulus sê, alles wat jy doen, doen dit asof vir God. Skryf vir eksamen asof vir die Here. Because it glorifies God when you do your best. It brings him honor when you do your best. And that is worship. That is worship.